Ons staan hierso vandag by Ryan Gillingham van Volkswagen Suid-Afrika. Ryan, ons staan voor hierdie pragtige V6 Amarok, die Pan Americano. Vertel my, wat maak hierdie voertuig so uniek? So deel en eerstens jou Pan Americana en ook jou Aventura in die Amarok reeks. Ons noem hulle jou meer emosionele modelle, jou of jou leefstyl modelle. Die Pan Americana is 4x4 geïnspireer. So eerstens wat jy gaan sien is, hy het baie unieke afwerkings. Ons praat van jou meer grys matte finish afwerkings by die voor by die bumper en op jou kant speeltjies en jou deuraanvatsels. En dan het jy ook jou swart rolstaaf agter en ook op jou 18 duim wiele het jy swart afwerking en sowel op jou 20 duim wiele die selfde tipe swart afwerking. En natuurlik met sy sy ground clearance van 235 mm, sowel as sy 6-silinder en sy lae bestek, is hy ideaal vir die, noem het maar jou 4x4 excursies oor die naweke. Dan, jy het gepraat van die 18 duim en 20 duim wiele. Is dit 'n optionele optie of kom hulle standaard uit? So, dis wat Amarok uniek maak. Ons het geen opsies op ons voertuie nie. En meeste van ons voertuie of al ons voertuie in die reeks het hoë standaard spesifikasie en kom ook met additionele toebehore wat jy gewoonlik by mededingers additioneel moet opsoet. Ons sê altyd ons verkoop nie 'n kaalbakkie aan jou nie. Ons het basies 4 Panamericana modelle. Dit het 'n 2 liter by turbo, 154 kW Pan Americana en dan het ons 'n 2 liter weergawe wat ons wat 'n comfort pack by het. Die comfort pack het basies gee jou groter wiele, laai bak het 'n lining in en natuurlik het jy 'n power roll cover as ekstra. So dit is basis wat 'n comfort pack doen en dan het jy dieselfde konsep net met die 6 silinders. Jou 6 silinder, die enigste verskil is het een met en sonder 'n comfort pack. Ek en jy het nou so 'n bietjie in die bakkie gekoekeloer. Julle goed is baie goeie kwaliteit. Die afwerking van die leersitplekke is vir julle baie belangrik. Wat se luxury is nog steeds in hierdie bakkie waarna ons kan uitsien? So jou Pan Americana is veral bekend dat hy nuutste 4x4 tegnologie het. So hy kom met wat ons praat van hoë en lae bestek as standaard met jou tradisionele transferkeis, elektroniese agterewenaar slot en dan het hy ook die vermoë wat ons noem dit 4x4 op versoek. So die kar sal altyd in rear wheel of in rear wheel drive wees, maar sodra daar enige traksie probleme is, word windkrag na die voorste as toegestoot vir beter vermoë. Maar in terme van daaglikse gebruik wat die Pan Americana uniek maak is dat jy die nuutste veiligheidsstelsels. So jy het byvoorbeeld front assist, so jy het 'n outomatiese brek wat intree sodra 'n voetganger of 'n kar voorsien en dis die radar wat dit sal optel en dan sal dit die kar outomaties brek. Hy het ook wat ons noem adaptive cruise control, so as jy in spitsverkeer is, kan jy net die radar voorstel en hy sal in die spoed en hy sal hom outomaties reguleer. En om eerlijk te wees, het is altyd belangrik om jou hand op die stuurwiel te hou, maar ons het lane assist ook, wat jou daaglikse ritte na die winkels toe en terug net makliker maak. Dit maak nie saak waarvoor jy hom wil gebruik nie, hy is reg vir elke geleentheid, of dit nou in die veld is, om draad te span, of om kerk toe te gaan op Sondag. Die Amarok is gereed vir enige uitdaging.